Ek is bly jou suiker is al stabiel. Dit is baie belangrik. Ek begin nou vir jou iets wys. Hierdie piesang gaan nie geëet word nie. My buurman het dit vir ons gegee. Ons as geskenk. Maar ek het bietjie vergeet ons is karnivoor. Ek kom nou die dag by iemand wat karnivoor is en hulle het piesang in die dis. Nee, dis nie karnivoor nie. Moenie vir my sê, jy is karnivoor en dan het jy piesang in die dis nie. Een piesang het geweldig baie suiker in. As jy laag koolhidraat dieet wil volg, keto wil volg, word een piesang nie toegelaat nie. Dis te veel suiker. Een piesang het 27 gram koolhidrate in een piesang. Dis te veel. Die keto dieet laat 20 gram toe. As jy op keto word is, as jy het, sê nee, jy sit net ietsie by jou vleis en jy wil dit nou op 'n gesonde manier doen en jy wil keto word doen, dan is dit 10 gram koolhidrate per dag. So jy kan nie eens die helfte van 'n piesang eet nie. Want dis meer as 10 gram koolhidrate per dag. Want onthou nou, kaas het ook 'n bietjie kaapsin en room en melk. So jy is ver verby jou keto word limiet van 10 gram per dag. Maar in geval, dit het nou nie van toepassing op jou nie. Ek wil nou net die aanknopingspunt gemaak het. Baie geluk met jou suiker wat stabiel is en ek glo jy het al jou medikasie afwaarts aangepas. Na die eerste dag is jou suiker stabiel en dis great. Ja, die naarwoord situasie is maar deel van die keto flu symptome. Dis, sommige ouens kry krampe, ander ouens word naar. So, ander ouens het moegheid, ander ouens kry hoofpyne. Kan tot 18 dae duur. En baie sterkte hou ons op hoogte hoe dit met jou gaan. En daar het ek nou 'n spekkie in die pan en daar is eiers en hierdie kant is 'n lekker vetterige rampsteak.